Goeiedag allemaal. Ik wil jullie graag hierdie prachtige eiendom in Wonderboom wys. Baie populaire area, rustige straat, hier naby die parkie. Die eiendom is netjies omheind met netjies en mure hierso. Lekker groot erf, 1400 vierkante meter erf. Daai kant sit jou dubbel motorhuis. Ons extra ingang vanaf die hoofslaapkamer. Lekker erf met lekker mooi grasperk. Dan stop ons gou so na die swemarea toe. Netjies 'n plaveisel hierso. Lekker stoepie voor jou hoofingang. Lekker oordentlike netjies 'n swembad hierso. Hierdie kant is 'n extra stoorkamer met 'n bediende kamer en buitegeriewe. Jou erf agter netjies plaveisel. En dan nog so 'n hoekie waar jy al jou gereedskap en goeders kan bære. En die res van die erf laat skoon lyk. Dan gaan ons gou so na die hoofingang van die eiendom toe stap. Baie netjies se eiendom. Hier kom jy in by jou voordeur, jou eerste leefarea hierso, netjies se downlights. Netjies geteel. Dan jou studeerkamer hierdie kant. Ook netjies geteel. Hier is ons by jou oopplan eetkamer met die kombuis. Baie netjiese kombuis, dis ook nuut oorgedoen, geteel tot bo, extractor fan, granietblaaie, gasstoof. Baie netjiese kombuis. Dan gaan ons stap na die slaapkamers toe. Eerstens 'n baie veilige veiligheidshek. Eerste slaapkamer hierso. Lekker groot en netjies. Baie ingeboude kaste, vol tot bo teen die dak. Tweede slaapkamer, ook lekker ruim. Lekker kaste daarso, ook vol bo tot teen die dak. Dan jou gaste toilet, netjies oorgedoen. Eerste badkamer, stort, bad, wasbak, lekker ruim. Dan jou hoofslaapkamer hierso, lekker groot hoofslaapkamer. Met lekker baie kaste daarso, vol tot teen die dak. Dan jou hoofslaapkamer, hierso is nog vir jou hoofbadkamer, nog extra kaste hierso, oor as genoeg kaste. So die man gaan ook plek hê vir sy goedjies, dalk een kassie kry vir hom. En hierso die hoofbadkamer, lekker groot stort hierso. Netjies 'n hoekbad. Toilet. En dan die hiersenaars wasbakke. Baie netjies eiendom, goed geprys vir die area. Gee ons 'n like as jy wil kom kyk na die eiendom.